Ons gaan vanoggend met ons reeksprediking voort vanuit die brief van Paulus aan Titus. Ons het by 4 vorige geleenthede stilgestaan by Titus 1 en vanoggend begin ons dan by Titus hoofstuk 2. Titus 2 gaan ons die hele hoofstuk saam lees en dan in die besonder stil staan by die Here se wil vir die manne in die gemeente. Uit vers 1 en 2 en dan vers 6 tot 8 ook. Maar kom ons lees dan saam Titus 2 van vers 1 af. Maar spreek jy wat by die gesonde leer pas. Die ou manne moet nugter wees, waardig, ingetoe, gesond in die geloof, in die liefde, in die lydsaamheid. Die ou vroue moet ook in hulle gedrag wees soos dit die heiliges betaam. Geen kwaadspreeksters of aan baie wyn verslaaf nie, maar leraresse van wat goed is, sodat hulle die jong vroue kan leer om versigtig te wees, hulle manne en kinders lief te hê, ingetoe te wees, kuis, huislik goed, aan hulle eie manne onderdanig, sodat die woord van God nie belaster word nie. Vermaan die jong manne net so om ingetoe te wees, betoon jou in alles 'n voorbeeld van goeie werke, met onvervalsheid in die leer, waardigheid, opregtheid. Laat die woord gesond en onweerspreeklik wees, sodat die teestanders beskaam kan word en niks slegs kan hê om van julle te sê nie. Die diensknegte moet onderdanig wees aan hulle eie here, hulle in alles behaag en nie teepraat nie. Hulle moet niks ontvreemd nie, maar alle goeie trou betoon, sodat hulle die leer van God, ons verlosser, in alles kan versier. Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag, van die groote God en ons verlosser Jesus Christus, wat homself vir ons gegee het, om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle erns, laat niemand jou verag nie. Ons fokus val dan spesifiek met die opdragte aan die ouer manne en die jonger manne. En ons kan sommer vooraf sê, dit sluit al die manne in. Al die manne in die gemeente is of ouer manne of jonger manne. Ons luister dan net weer na ons fokusverse, vers 1 en 2. Maar spreek jy wat by die gesonde leer pas. Die ou manne moet nugter wees, waardig, ingetoe, gesond in die geloof, in die liefde, in die lydsaamheid. En dan van vers 6 tot 8, vermaan die jong manne net so om ingetoe te wees, betoon jou in alles 'n voorbeeld van goeie werke met onvervalsheid in die leer, waardigheid, opregtheid. Laat die woord gesond en onweerspreeklik wees, sodat die teestanders beskaam kan word en niks slegs kan hê om van julle te sê nie. Geliefde gemeente, die kerk van Christus moet broeders en susters, voor ons probeer weer. Geliefde gemeente, die kerk van Christus moet in alles by die gesonde leer pas. Daartoe bid ons as kerk en daartoe werk ons as kerk. Daartoe het Paulus ook sy brief aan Titus geskryf. Titus moes as prediker onder die gemeentes op Kreta die gesonde leer, die suiwer evangelie boodskap bevorder. En hy moes dit doen te midde van moeilike kerklike omstandighede. Die gemeentes het gedreig om deur Joodse dwaalleer verlei te word. En nou weet ons, Titus moes nie hierdie
ewel alleen trotseer nie. Trouwens, hy mocht dit nie alleen trotseer nie. Hy moes bekwame manne as ouderlinge bevestig, terwille van die gelowiges se gesondheid in die geloof. 'n Gesonde geloof is immers 'n geloof wat by die gesonde leer pas. Daarom moes Titus en die ouderlinge die gesonde leer gebruik om die gelowiges op te bou en diegene wat afvallig is te weerlê. Ons hoor dit in Titus 1 vers 9. Daar hoor ons 'n ouderling moet wees, een wat vashou aan die betroubare woord wat volgens die leer is, sodat hy in staat kan wees om met die gesonde leer te vermaan, sowel as om die teesprekers te weerlê. Die ouderlinge moes so die eer van God en die opbou van die gemeente bevorder. Want die gevare was inderdaad groot vir die jong gemeentes op Kreta. Die dwaalleraars wou hulle aan allerlei menslike gebooie en valse ouvrou stories verslaaf. En boonop was die volksaard van die Kretense 'n groot bedreiging vir die gemeente. Hulle was geneig tot luiheid en vraatsigheid en algemene slegtigheid. Dit is in hierdie omstandighede wat Titus die gesonde opbou van die Here se gemeente moet bevorder. Christus wil ten spyte van al hierdie kwale sy gemeente deur sy gees en woord gesond maak en opbou. Teesprekers moet duidelik vanuit die Here se woord weerlê word, en indien lidmate dwaalleer glo, dan sal hulle geloof immers nie gesond wees nie. Maar wanneer predikante of ouderlinge vanuit die woord bepaalde dwalings weerlê, dan mag dit ook nie net by weerlegging bly nie. Dit is nie die enigste doel waarvoor die Here amptdraers gee nie. Die Here gee amptdraers uiteindelik volgens Efesiërs 4 vers 12 om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus. Die heiliges, die gelowiges moet weet wat hulle plek en werk is in die gemeente. Jesus het immers nie net die amptdraers geroep tot dienswerk in die Here se kerk nie. Hy roep elke gelowige op om met sy gawes te bou aan die liggaam van Christus. Titus en die amptdraers mocht dus nie die gesonde leer gebruik om net te weerlê nie. Baie keer wil ons dalk die Bybel en dit wat die Bybel duidelik leer, maar net gebruik om te weerlê. Ons wil baie keer die Bybel dalk gebruik om die foute van ander kerkgroepe uit te wys, en daarvoor moet ons dit in die gepaste omstandighede gebruik, maar nie net vir dit nie. Ons hoor in vers 1 van ons skrifgedeelte Paulus se opdrag aan Titus, maar spreek jy wat by die gesonde leer pas. Daar is 'n groot en belangrike maar in hierdie vers. Paulus stel 'n kontras tussen dit wat die dwaalleraars doen, naamlik om die lidmate verkeerd te leer, en dit wat Titus moet doen. Hy moet praat wat by die gesonde leer pas. Hy moet in sy prediking en in sy onderrig en uiteindelik in alles wat hy praat, alles wat hy sê, moet hy sê wat goed en reg is. So moet sy woorde duidelik maak wat dit dan nou is wat by die gesonde leer pas. Want uiteindelik kan ons vra, hoe moet ons dan nou glo en hoe moet ons dan nou leef? Ons het in Titus 1 gehoor dat ons nie ons geloof op ou vrou stories en menslike gebooie moet bou nie. Dit sal nie lei tot 'n gesonde geloof nie. Maar hoe moet ons in die geloof leef? Dit is die sake wat Titus en uiteraard ook die ouderlinge moes aanspreek. Hulle moes die leer wat die Here gee, sy woord, moes hulle uitlê vir die gemeentes, vir elke groep in die gemeentes. Oues en jonges, mans en vroue moet weet hoe die Here se woord op hulle lewe betrekking het en hoe hulle spesifiek die Here moet gehoorsaam. Daartoe moet die herders die gemeente lei. Sien jy broer en suster, die taak van 'n predikant en van die ouderlinge is nie om groot skares mense met hulle
charisma en hulle persoonlikhede aan te trek kerk toe nie. Hulle moet die kudde van die Here saggies agter Christus aanlei en die lidmate bewapen met die gesonde leer. Dit is hulle taak. Daartoe roep Paulus dan ook vir Titus op. Maar dan hoor ons ook dat Paulus dan vir die verskillende groepe afsonderlik verduidelik hoe dit lyk wanneer daardie groep gesond in die geloof leef. Hy spreek mans en vroue direk aan. Nou is dit opvallend van ons tyd, broer en suster, baie Christene wil nogal op hierdie punt met die Here begin onderhandel. Hulle aanvaar heel gemaklik die leerstuk dat Christus versoening doen vir ons sondes, maar as dit kom by dit wat die Bybel leer oor man en vrou, dan wil mense baie keer vandag met die Here teepraat. Maar sonder gehoorsaamheid in hierdie verband kan 'n gemeente nie as ware kerk van Christus bly voortbestaan nie. Sonder gehoorsaamheid in hierdie verband sal dwalinge die huis onderste bo keer, soos ons in hoofstuk 1 gehoor het. Daarsonder sal die sondes van die volk die kerk begin oorheers en meesleer. Daarom behoort ons almal mooi te hoor wat die Here vir man en vrou in die kerklike lewe beveel. En ons sal dan by 'n volgende geleentheid stil staan by die Here se bevel aan die vroue spesifiek. Vandag staan ons eers stil by die Here se opdragte aan die manne. En ons hoor dan eerste van die gesonde geloof vir die ouderdom. Hoor weer vers 2 van ons skrifgedeelte. Die ou manne moet nugter wees, waardig, ingetoe, gesond in die geloof, in die liefde, in die lydsaamheid. Titus moet spreek wat by die gesonde leer pas, en so moet hy onder andere die ouer manne oproep om te leef, soos dit by die gesonde leer pas. Met ouer manne word hier min of meer manne ouer as 50 bedoel. Die eerste eienskap wat hierdie ouer manne moet openbaar is nugterheid. En dit beteken baie letterlik dat hulle nie oormatig moet wees in hulle drankgebruik nie. Hulle moet matigheid voor oë hou as dit kom by die wyn. Maar dit sprei dan uit 'n bepaalde innerlike nugterheid. 'n ouer man moes as gelowige reeds geleer het dat oormatige drankgebruik nie goed is nie. Hy moet innerlik georden genoeg wees om homself in hierdie verband te beheers. Hy moet nie doen wat soveel ouer mense deesdae doen, naamlik om te leef asof hy met enige iets kan wegkom nie. Hy moet nugter omgaan met sy lewensmiddele. Ons kan nou nogal dink dat dit in die besonder nodig was om hierdie opdrag vir die Kretense te gee, om hulle aan hierdie bevel te herinner. Ons het van hulle volksaard gehoor dat hulle juis geneig was om vraatsig te wees, om dit met ander woorde te oordoen. Maar ons moet nie te haastig wees om na hulle die vinger te wys nie, asof ons eie volk nie maar die afgelope jare ook geneig is om drank te oordoen nie. As mens populêre Afrikaanse musiek luister, dan hoor mens duidelik dat drank 'n baie prominente plek in die volkslewe ingeneem het, meestal heeltemal te prominent. Die kerk moet dus daarteen waak om nie die sondes van die volk voort te sit nie, maar om daarmee te breek. Veel eerder moet ons so sout en lig wees dat die volk se kultuur vanuit die kerk gevorm word. So was dit met ons vaders en so moet dit wees met ons. Die ou manne in die gemeente moet nugter met hulle drank omgaan. Nou broer en suster, as ons terugdink aan die vereistes wat daar vir die ouderlinge opgelê word, dan klink hierdie opdrag eintlik heel bekend. Ons het in hoofstuk 1 gehoor dat die ouderling moet geen drinker wees nie. En ons het ook gesê, dit beteken nie dat hy niks mag drink nie, hy moet gewoon beheers met sy drank omgaan. So ook vir die ouer manne in die gemeente. Trouwens, dit is uit hierdie groep in die gemeente wat die ouderlinge juis gewoonlik kom. Waar die ouderlinge dus voorgaan, moet die ouer manne die eerstes wees om te volg. En selfs al is so 'n man nie 'n ouderling nie,
mag hy dit nie gebruik om vir homself, as 'n verskoning gebruik om vir homself 'n slapper geloofsdissipline op te lê nie. Soos die ouderlinge, moet die ouer manne ook nugter wees. Maar dan hoor ons ook, die ouer manne moet waardig wees. Daar moet 'n bepaalde gewigtigheid aan hulle persoon en optrede wees. Hulle ouderdom moenie die enigste ding aan hulle wees wat respek afdwing nie. Hulle woorde en dade moet van so 'n aard wees dat dit gereken word in die midde van die gemeente. En om dit nou so te sê, broer en suster, dit moet aan hulle duidelik wees dat hulle weet, hulle is nou in die pylvak van hulle lewe. Dit moet aan hulle gedrag duidelik wees dat hulle weet, die ewige heerlikheid is vir hulle naby. Is dit nie 'n totaal ander beeld vir die ouderdom as wat die wêreld aan ons voorhou nie? Die wêreld teken vir ons hierdie ideaal dat die ouderdom nou 'n tyd is van ledige ontspanning, 'n tyd waar jy nie meer die lewe so ernstig hoef op te neem, 'n tyd wat jy moet geniet, asof jy, soos hulle sê, maar net een keer lewe. Maar so leer die Bybel ons nie. As ons mooi daaraan dink, moet 'n gelowige eintlik juis in sy ouderdom bemoeid wees met die Here se koninkryk. Die vooruitsig op die ewige heerlikheid wat ons in Christus het, moet juis in die ouderdom vir mens begin werklik raak. In die ouderdom moet jou gebede en jou lewenswandel sterker as ooit getuig dat jy die Here verwag. Die gewigtigheid van dit wat God vir ons gedoen het en dit wat hy in ons doen, moet duidelik word. As die Here immers deur iemand se lewe in hulle gewerk het, dan is dit 'n gewigtige saak. Dis 'n saak van lewe en dood. Dis iets waarvoor Jesus met sy bloed betaal het. En wat kan tog gewigtiger wees as dit? Die kosmiese regter van hemel en aarde het sy seun gegee tot jou regverdiging. As jy die gewig daarvan besef, sal jy nie ligsinnig of uitspattig wees in jou ouderdom nie. Die rypheid van die ouderdom sal getuig van 'n lewe wat deur die opgestane Christus gevorm is. Dit sal getuig van jare se wandel met die Allerhoogste. Dit sal die beeld van Christus tentoonstel. Van die ou manne moet duidelik wees wat van Simeon duidelik was in die tyd van Jesus se geboorte. Ons hoor in Lukas 2 vers 25, en daar was 'n man in Jerusalem met die naam van Simeon, en hierdie man was regverdig en vroom, en het die vertroosting van Israel verwag, en die Heilige Gees was op hom. Simeon se verwagting van Christus het regverdigheid en vroomheid in hom bewerk. Dit het hom laat straal van die Heilige Gees se krag. Ou manne moet so waardig wees. Maar dan noem ons skrifgedeelte ook dat ou manne ingetoe moet wees. Hulle moet hulle emosies en hulle begeertes kan beheer. Hulle moet deur die werking van die Heilige Gees geoefen wees in selfbeheersing. Hulle moet nie maar net sê en doen wat hulle wil nie. Hulle optrede moet geweeg wees. Vir die hele gemeente moet hulle daarin 'n voorbeeld kan wees. En so sal dit duidelik word dat hulle in die woorde van ons skrifgedeelte gesond is in die geloof, in die liefde en in die lydsaamheid. En as Paulus hier skryf dat hulle gesond moes wees in die geloof, dan bedoel hy daarmee dat hulle in hulle gesindheid teenoor God reg moet wees. Hulle moenie lig of verkeerd dink en optree voor die Here nie. Hulle lewe moet straal van godsvrees. Gesondheid in die liefde beteken dat die ouer manne met die regte gesindheid teenoor hulle naaste moet lewe. Hulle liefde vir die Here, vir sy gemeente, vir hulle families, moet in hulle optrede sigbaar wees. Wanneer ou manne nie liefde het nie, dan is hulle gewoonlik bitter en krities, en dan is hulle vir die gemeente van die Here gevaarlik. Maar as hulle liefde het, saam met gesonde geloofservaring, dan bring hulle
in 'n gemeente 'n diepe stabiliteit en vrede. Die Here hou dan sy gemeente so veilig, nie net deur die suiwer prediking nie, maar ook deur die suiwer voorbeeld. Maar dan moet die ou manne ook gesond wees in die lydsaamheid. En die woord wat hier met lydsaamheid vertaal is, dra die gedagte van geduld in moeilike omstandighede. Dis om te kan volhard as dinge buite jou beheer swaar op jou inwerk. Die ou manne moet geduldig onder swaar omstandighede wees. Die Here louter ons immers dikwels die heel swaarste wanneer ons ouer word, wanneer ons in die pylvak van ons lewe is, en hy doen dit tot sy eer en tot ons beswil. So berei hy ons voor vir die ewige lewe, so berei hy die kerk voor vir die swaar tye wat ons nog moet deurgaan. Hy gee ou manne, voorgangers as voorbeeld van gesonde lydsaamheid. Hy gee waardige, ingetoe manne wat kan getuig in die woorde van Psalm 71. O God, U het my geleer van my jeug af, en tot nou toe verkondig ek U wonders, en ook tot die ouderdom en die grysheid toe, o God, verlaat my nie, totdat ek aan die volgende geslag U arm verkondig, aan almal wat sal kom, U mag. Daarom, broeders, bid die Here tog dat hierdie woorde van jou waar mag wees. En susters, bid dat dit van julle mans en julle vaders waar sal wees. Maar dan hoor ons nog verder in ons skrifgedeelte van die gesonde voorbeeld vir die jeug. Hoor weer vers 6 van ons skrifgedeelte. Vermaan die jong manne net so om ingetoe te wees. Titus kry die direkte opdrag om die jong manne te vermaan. Die woord vermaan het hier weer die betekenis van bemoedig of oproep aan die hand van God se openbaring in Christus, en deur die werking van die Gees moet Titus die jong manne oproep tot 'n bepaalde saak. En dit is om ingetoe te wees. En ons het reeds gehoor wat hierdie woord in ons teksverband beteken, dis om beheer van jouself te wees, om in toom te wees. Maar waarom is dit die spesifieke saak wat aan jong manne beveel word? Wel broer en suster, jonger manne het gewoonlik 'n baie groter stryd om ingetoe te wees as manne wat al ryp is in geloof en ouderdom. Jong manne is veel vuriger in hulle emosies, baie meer gedring in hulle begeertes. Die ongevormdheid van kind wees kleef nog dikwels aan jong mense, selfs aan middeljarige mense. En die hartseer van ons tyd is dat die wêreld dit prys. Aan jonger mense word verkondig dat hulle nie die lewe so ernstig moet opneem nie, maar dat hulle hul begeertes en impulse vrye teels moet gee. Hulle moet so lank as moontlik uitstel om groot te word. Wanneer hulle voor hulle troudag, hulle rampspartye, dan moet hulle nog vir 'n laaste keer dronk word, vir 'n laaste keer losbandig optree, voor hulle in die bindende orde van die huwelik vasgekluister word. So leer die kultuur van die tyd. En so het die wêreldkultuur eintlik nog maar altyd geleer. Dis daarom dat die psalmdigter nodig het om in Psalm 25 vers 7 te bid. Dink nie aan die sondes van my jonkheid en aan my oortredinge nie. Dink aan my na u goedertierenheid, om u goedheid ontwil, o Here. Die jonkheid is gewoonlik 'n tyd in 'n mens se lewe waar wat jy onbesonde dinge aanvang, waar jy sondes doen wat jy wens jy nooit gedoen het nie. Maar dis nie die pad wat die Here ons leer nie. Jong manne moet reeds oefen om selfbeheers en ingetoe te leef. God se orde rus op ons, ook al is ons jonk. Daarom moet jong manne oefen in geloofsdissipline. Hulle moet daarin oefen sodat hulle huidige of toekomstige gesinne daarin kan lei. Paulus noem selfs dat
Titus vir hulle daarin 'n voorbeeld moet wees. Ons hoor in vers 7 van ons skrifgedeelte, betoon jou in alles 'n voorbeeld van goeie werke met onvervalsheid in die leer, waardigheid, opregtheid. Titus moet die groot voorbeeld wees in verband met die Here se opdrag aan jong manne. En hieruit kan ons aflei dat Titus ook heel waarskynlik onder die jonger manne in die gemeentes getel het. Hy moes hom beywer om 'n navolgenswaardige voorbeeld in goeie werke te wees. Die leer wat hy verkondig het in sy woorde en in sy dade moes suiwer wees. Dit moes ook waardigheid tentoonstel. As Titus se dade nie sy woorde bevestig het nie, dan sou sy woorde immers hulle krag verloor. So is dit vir alle amptdraers. As jou dade nie jou woorde bevestig nie, dan maak jy jou woorde kragteloos. Titus moes inderdaad kon sê, volg my na, soos ek vir Christus navolg. Wat manlikheid betref, broer en suster, is die Here Jesus immers nie net 'n navolgenswaardige voorbeeld nie, hy is die navolgenseisende voorbeeld. Die waardigheid en ingetoonheid waarmee hy deur sy hele lewe op aarde geleef het, is onweerspreeklik. Selfs as 'n jong seun, kan jy dink, op 12-jarige ouderdom, moet sy ouers hom in die tempel vind waar hy die skrifgedeeltes leer vanuit die Here se woord. Baie 12-jarige seuns vandag kan nog eers stil sit in die kerk of saam sing nie. Maar as ons die evangelies lees, dan vind ons so duidelik dat Jesus werklik in beheer van homself opgetree het. Selfs as hy kwaad geword het, was dit nooit onbeheers nie. Jesus se waardigheid en ingetoonheid het so tot openbaring gekom. Hy het tussen die tollenaars en die sondaars geëet, hy het tussen hulle beweeg, en hy kon dit doen sonder om aan hulle sondes te begin deelneem. Hy het baie kere, so lees ons, vroeg opgestaan, nog voor die son op was, om te gaan bid, om met sy hemelse Vader te praat. Sy lewe het getuig van goddelike dissipline en orde. Dissipline en orde waarin die Heilige Gees hom voortgelei het. Dissipline en orde waardeur hy, toe die Jode hom van allerlei valshede aangekla het, stil gebly het en nie sy regsaak verdedig het nie. Dissipline en orde waardeur hy nie van die kruis afgekom het te midde van mense se bespottings en uitdagings nie. Dissipline en orde waardeur hy uit volkome liefde sy lewe afgelê het vir sy bruid. Dit is hoe gesondheid in die liefde en lydsaamheid lyk. Laat ons in die krag van dieselfde Gees wat in Jesus woon, hom daarin navolg, in waardigheid en ingetoonheid. Ons hoor in vers 8 van ons skrifgedeelte, laat die woord gesond en onweerspreeklik wees, sodat die teestanders beskaam kan word en niks slegs kan hê om van julle te sê nie. Indien ons vir Christus so navolg in leer en in lewe, dan sal die woord onder ons gesond en onweerspreeklik wees. Geen vyand van God en die kerk sal iets slegs hê wat hy met reg van ons kan sê nie. Geliefde gemeente, wat 'n geweldige eis wat die Here op die manne van die gemeente lê. 'n moeilike eis, maar 'n deur die Heilige Gees moontlike eis. Laat ons daarom as manne die krag daarvoor van die Here afbid. En laat die gemeente in haar geheel bid vir die manne om so waardig en ingetoe in hulle geloof te wandel. Laat ons leer om van die Here te vra, gee ons die manne waardig in hul wandel, manne bedek met Christus se bloed, nugter in hul handel. Gee ons die manne voorbeelde in geloof, liefde en lydsaamheid. Dan is ons onbevrees, dan sal ons toekoms veilig wees. Amen.